Welkom terug by die Groot Ontbyt. Hier is ons in die kombuis saam met Chef Aiden Pienaar. Nou natuurlik, sy boek Mexico in Mzansi gekies as die beste kosboek oor Meksikaanse kos in die wêreld buite Mexico. Ja, natuurlik. Hulle Yes, kan nie jy's almal 'n celebrity, hoor. So, nog Yes, nie. like. Ek werk daaraan. Ek werk daaraan. Hoorie, jy's besig om vandag nogal redelik waves te maak hier by ons. Ek moet vir jou sê, die baie hele dankie. stelsel hier is deurmekaar, want jy maak 'n gunsteling en almal gaan Amazing. ooh in my ore. As hy. Jy maak vandag jalapeno poppers. Jy het dit eintlik reg gesê. Baie mense sê jalapeno. Dis eintlik nie so- Jalapeno, sê jalapeno. Nee, jalapeno. Jalapeno Ja. poppers. We're making jalapeno poppers. Ja, exactly. Nou, kyk, dis Vrydag. Meeste Dit van is, julle gaan julle voorkante brand aan hierdie goed iewers by 'n restaurantjie saam met 'n Duitse bruisdrankie. Die vraag is nou net, die ou wat Meksikaanse kos kan maak. Hoe maak hy 'n jalapeno popper? Okay, so ek doen 4 kase. 4. 4. Ja, 4 kase. Feta kaas. Is goed. Mozzarella. Italiaans. Cheddar kaas. Cheddar is sommer net cheddar. En dan roomkaas, cream cheese. Roomkaas, cream cheese. Is meestal Suid-Afrikaans. Ja, dis hy. Okay, so dit is dit basically. Ek wil hê vir jou weer kan jy asseblief die in die kaas insit Die roomkaasie. en ja, en meng dit net tot hy soos 'n pasta maak basically. Want ons gaan dit vat en in die jalapeno indruk. Okay. So terwyl mens dit nou doen, ek wil net vir julle wys hoe ek die sade uit van die O, jalapeno. ja, van die sade natuurlik in 'n pepper is die ding wat die lelikste maak. Ja, die saad en daai klein stingeltjie binne daai wit dingetjie. Daar binne. Okay. Weet jy, gaan jy nie handskoene gebruik nie? Ja, is fyn. Gaan jy jou oë uitvee nou per ongeluk? Gaan jou neus raak. Moes jy dit nou sê? Ja, ek gaan net so op Want jou nou gaan hy so seker doen. Ja, exactly. Of badkamer toe gaan. Okay, so ek maak amper soos 'n tee. So ek sal hom dwars sny. En dan net Ons soos nie 'n deur met die dwars nie, Nee, halfpad. nee. En hou die stingeltjie aan, want ek sal vir julle wys hoekom, want dit maak maar net alles makliker. Regtig? Okay. So ja, die sade natuurlik is die Is die warm deel. Is die pakslaad deel. Ah, sy. Ja. Maar Nou, as sny jy- hom net so uit. Ja, net so. Ek kan natuurlik Wil nie net. Dis nou nie so maklik nie, lyk dit vir my. Nee, ek het nou vergeet daar's die teelepeltjie. Hy maak kan hom hom kry as jy maklik. wil hê. Nee, is okay, is fyn. Okay. Okay. Weer eens tee. Okay. Teetjie bo, Sy. dwarssnit en dan afsnit Ah, aan die sy. kant en dan uitkrap. Ah, sy. Okay. Sodra die kaas reg is, sal ek vir julle wys hoe om hom te dip. Ons gaan hom Dis in reg. Ek sit net 'n bietjie Dit lief. is ja, dit is perfek. Okay. So as hy, dis jou Dis my Okay, 'n kaas slaai. Dis wat dit is. Exactly, Dis 'n ja. kaas slaai. Bietjie mayonnaise ons is reg. Ja. Okay. So jou jalapenos is nou oop, sade uit en ons gaan die kaasie vat. Okay. Baie baie dankie. Dis my groot plesier. Okay. So ons gaan hom net stop. Okay, net so. Dis dit. Dis dit. Gaan jy Dis enigstens 'n tipe van 'n spice op daai jalapeno andersins sit? Jy kan peper in die kaasmengsel sit, maar omdat daar Maar dis net aspres. Huh? Ons moet vir mense lag. Ja. Exactly. Jy kan bietjie chilies daarin ook sit as jy wil. As jy Daar's daar- baie Nee. baie puntjies nog daai. Nee, is fyn. Jy sien, mens moet altyd die chef vertrou. Ek weet nie of ek doen nie, want ek sien hy hou so 'n paar puntjies in party van hulle in. Ja, hoekom nie? Oef. En dan ja, so as ons nou praat van die deegie, okay? Ja. Natuurlik, Want jy moet 'n deegie. Ja, exactly. Ons gaan hom eers in normale meel sit, dan die deegie vasklou. Okay. Okay. So dis wat ons nou gaan doen. Okay, dankie. Ek neem weg. Dankie en dankie. Okay. So Ek is soos 'n meel as 'n assistent, soos daai tannies met die signs by die boks so loop. Ja. Ek is een van hulle. voor die Ja. box match. Dis hy. Okay, so ons het plain meel. Hierso het ons 'n deegie gemaak van normale meel, sout en sodawater. Meel, sout en sodawater. Ja, die sodawater sal hom bietjie ligter maak. Jy kan sien op hierdie is hy maak daai crispy bits, jy weet. Hy magtig, amper Ja. 'n temporarige sterk. Ja, presies so. Ja. Okay. So in sien die stingeltjie. Dis waarvoor die stingel is. Ja. Is nooit Dis nou 'n gewonder. bietjie te laat want ek het die hele ding in my hand gehad, maar anyway. Ja, as jy wonder waaroor die stingel gaan. Ja. Okay. Dis hy. Okay. Olie 180 grade. Ja, en ons het drie gemeet nou net. Presies. Ja, wanneer die kamera so gepan het. Ja, dit is hierdie gebeur. Ja. Dit dingetjie. Okay. 180 grade. Dit is ongelukkig bietjie van 'n messy business hierdie. Okay. Maar dis alright. Kos moet so nou dan bietjie Ja, hoekom nou nie? bietjie so wees. Okay. So stingeltjie, okay. Maak net seker hy's lekker gekoud, okay. Want anders dan gaan die kaas uit. Anders loop die kaas uit die popper uit. Natuurlik. Ek gaan hom net so vat. Sorry. Hoekom is dit 'n popper? Jy sal net 'n broek om my pop. Oh, so it pops in the mouth. Ja, sê. Oh, dit lyk lekker. Ah, sê. Sorry, dit is nou 'n bietjie messy. Dit is reg met my. Okay. Kyk hoe lekker praat hy met homself daar in die pot. Okay, so hy gaan nou lekker braai. Ja. Terwyl hy braai wil ek net praat oor die dips wat ons met dit Die gaan sit. sousietjies, Okay, ja. die Hoor jy sousietjies. sê vir my, mense wil die jalapeno sag hê hier binne. Ja, dis hoekom ek ingelekte jalapenos gebruik. Ingelek? Ja. So hulle is gepikkel. Ah, dit maak hom sagter, dit maak dit nie so hard nie. Ja, exactly. ja. As jy nou vars jalapenos gaan gebruik, hy vat 'n bietjie langer en hy het amper soos 'n bietjie van 'n crunch wat baie mense nie van like nie. Okay, so ek gebruik hierdie gepikkeldes. Okay. Gepikkelde jalapenos. So as hy. Dis hy. Okay, so die sousies, guacamoles is 'n must. Is 'n standaard guacamole, Ja, dit is, die avokado, sout, peper, suurlemoen en tamatie, eie, alle as ek goed. En dan like ek ook 'n bietjie van 'n suurroom. Okay. Gewone suurroom. Gewone suurroom. Jy kan natuurlik nou salsa bysit of bedien met dit, maar vir my hierdie kombinasie, jy kan hom amper double dip, jy weet, hy koel hom bietjie af. Ek het amper melk gebring, maar ons sal maar sien, hopelik Hoe jy amper melk gebring? Vir wat? Wel, die suurroom gaan sy job doen, okay. O, jy bedoel vir die proeslag? Wel, vir na die proeslag. Help die suurroom om die brand 'n bietjie minder te maak? Ja, eintlik suurlemoensap werk beter. Almal dink dat melk, jy moet melk, wanneer jou mond brand, moet jy melk drink. Suurlemoensap. Suurlemoensap? Ja. Jennifer? Wat? Jennifer? Ja, ek het nie suurlemoensap gebring nie. Jennifer, nou iets geleer. Ja. Jennifer, kom staan gou hier langs my. Okay, ek is op pad. Aiden, daar is 3 pragtige jalapenootjies wat hier lê, onskuldig. Hulle het nog niemand seer gemaak. Okay. Mag ons asseblief van dit proe? Ja, natuurlik. Kan ek een terugsit dat ek net daai cheese pull kan kry? Okay, maar jy moet gou maak want die Jennifer is lus vir enetjie. Ek kan nie, my mond het so gewater. Wil jy 'n getrekte kaas hê? Ja. Die getrekte kaas. So hierdie gaan reg wees. Kyk, sien die sodawater wat hy doen. Die sodawater maak hom borrelrig, maak hom lig. Maar hierdie is ook nie so moeilik om te maak nie. Nee, dit is baie maklik. Ek was selfs as ek kan hierdie gaan maak. So lekker. Okay. Weer. Luister, ons kan nie blaase in ons mond hê nie. Ons moet nog praat. Wel, ek meen, ek gaan nie weer jalapenos maak nie dan. Okay. Hierdie een is die koudste een. Okay. Maar ek dink, let's go. Ek saam met jou in die koudste een hap. Ek is bang vir die warm een. Ja, hulle is nog warmer. Want hulle is baie warm nog. Okay. Mag ek wag? Kom ons vat dit. Ons is nie bang nie. Hoor ek, moet mense sou. Ooh, is baie warm. Moet mense sousie hier op sit. Ja, kom ons doen 'n bietjie whatever jy wil. Bietjie suurroom. Hy is baie warm hoor. Kyk mooi. Okay. Kan miskien breek hom eers. Probeer. Breek dit eers. Ja. O, Jesus, ek breek alles nie so. Okay, ek gaan nou hap. Okay, kom ons hap. Ek gaan sommer so doen. Haal jy die bolletjie af? Nee, ek het 'n ongeluk. Ek gaan hom weer terugsit. Want ek weet ek gaan my bek brand. Right? Ja. Ek kan nie wag nie. Jy moet. Op my merke gereed en ek weet nie wie gaan praat hierna nie. Die pikkel werk. Dis 'n sagter, meer voller jalapeno. Ja. O, hier maak my gelukkig. Jo. Hoor jy so, ek weet nie van julle se nie, maar myne. Nou ja, toe. Aan die brand maar lekker, hoor. Net soos maar kyk maar, dit is die illegal. Ja. Baie dankie dat julle saam met ons gekyk het. Ons gaan advertensiebreek toe en as ons terugkom dan drink ons melk en dan gesels ons verder. Baie dankie, Aiden Pienaar.